Morgen, morgen. Lekker om weer tijd met jullie te spanderen op een unieke manier. Wanneer ik soms in die winkel kom, is het so lekker om een of twee van jullie raak te lopen. En dan net die oogcontact te sien dat ons hier nou so bij elkaar kan kom nie. Ja, verlede naweek het ons die kruisiging en die opstanding van Jesus Christus herdenk. En ons kan vandag met volle versekering sê, ons koning leef. Nou, vandag wil ek ons fokus een bietjie skuif na waar ons vandag is. Wat sê die Here vir ons vandag? Nou, ons lees recht deur die Bijbel, dat God Israel opgeroep het, in sekere tye om te veg, as sekere tye om terug te staan. Vir ons roep hy op, tot vas en gebed, en ook tot geestelike oorlogvoering met tye. Nou vir my in hierdie tyd is het baie belangrik om te weet wat moet ons doen, as ook wanneer ons dit moet doen. Die Here het hierdie afgelope week my fokus net weer teruggebring op die ramshoring en die klank wat heidaglik uitgaan. Die vraag wat ek myself afgevra het is, gebruik ek die ramshoring of die shofar, soos dit ook bekend staan, gereeld? Aan die begin van die nationale lockdown, wat die president daar gestel het, het ons baie die klank gehoor, hoe mense die ramshoring blaas, maar soos wat ons verder in lockdown gegaan het, het die klank al stiller geword, en hoor jy hom nie meer so gereeld nie. Ek het nou in die week, het ek daar op die stoep gaan staan, en ek het hom geblaas, en na so 'n minuut of twee te hoor ek, hier blaas iemand om van 'n ander kant af ook, en dit was lekker, lekker om te hoor, hier is ander wat het ook gebruik, en ook die ramshoring blaas. Mense vra my nou nog, maar is het belangrijk dat ons hier ramshoring blaas? Moet ons het nog vandag doen? En ek wil vir jou sê, beslis, verseker, ons moet hom blaas. Ons moet die geestelike klank laat uitgaan. Nou die geestelike klank wat uitgaan, is een oproep tot harte van alle mense. Van alle mense, vir ons as christene, om te weet dat daar nog een oes is wat ons moet insamel. Vir die wat nog nie gered is, hoor die klank en hulle besef, daar is iets groters. Maar voordat ons verder gaan, wil ek hier met ons net saam bid. Vader, ek wil vir u dankie sê, dat daar 'n klank is. Heer, ek wil vir u dankie sê, dat u vir ons net vandag weer attent maak, op die klank van die ramshoring, die klank van die shofar. And Lord, I pray, that as we go into your word this morning, I pray, Father, that you will give us a revelation of what the sound means and what the sound tells us, Father. En Here, ek bid dat die Gees wat in ons is, ons 'n openbaring sal gee van wat u vir ons wil sê vandag. En ek bid het in die naam van Jesus. Amen. Ek wil hê, ons moet nou luister na die klank van 'n shofar en Philip Gerber gaan hom gauw vir ons blaas. Nou, dis 'n unieke klank, 'n unieke klank, soos wat ons hoor, soos wat hy hom blaas. Nou, 'n shofar word gemaak van die horing van 'n wilde dier. Nou, dit is of 'n ram of 'n wilde bok. Hierdie horing is van 'n kudu. Dis 'n kudu horing wat gemaak is. Hierdie ramshoring. Nou, 'n shofar of die ramshoring kan nie van 'n koei so horing gemaak word nie, want dit word as 'n afgodsoffer gesien. Onthou, toe Israel deur die woestyn getrek het vir 40 jaar, toe het hulle 'n kalf gemaak, 'n afgodsoffer gemaak, en dit is hoekom ons nie vandag die horing van 'n koei kan gebruik nie, of 'n kalf nie, omrede hulle 'n goue kalf gemaak het in daai tyd, en dit was as 'n afgodsoffer gesien. Nou die horing word skoon gemaak, die binnendeel word uitgehaal, hy word gekook, hy word sag gemaak met hitte en olie.
En hy kan regheid wees of hy kan gekrul wees, soos hierdie ene. Nou wanneer ons na Israel kyk, sien ons hoe God hulle as volk gelei het. God het sy volk gelei. Ons sien hoe hy hulle opdrag te gee in sy woord en wanneer hy die shofar of die trompet moes gebruik het en geblaas het. Nou vir my in hierdie tyd is het belangrik om net weer opnuut attent gemaakt te word op die krag en die geestelike krag wat daar is in die blaas van die shofar. Nou die feest van trompette was gevier op die eerste dag van die Israëlische kalender. En dit was die 7e maand, Oktober maand. So is die 1e Oktober die begin van Israël se nuwe jaar. Nou kom ons kyk in Levitikus 23 vers 24 wat God vir Moses daar gesê het. Kom ons kyk wat hy daar vir hom sê in Levitikus 23 vanaf vers 24. Spreek met die kinders van Israël en sê in die 7e maand op die 1e van die maand moet het vir julle een rustdag wees, een gedenkdag, deur basyn geklank, een heilige vierdag. So ons sien volgens hierdie skrifgedeelte, sê God vir Moses, dat het een rustdag moet wees, een gedenkdag, wat met die klank van trompette en shofars sal weer klink. Dit is hoe hulle toe een opdrag van God gedoen het, in die tyd. Nou, en tot vandag toe, doen hulle dit nog steeds. Nou, ons is nie jode nie. Ons kan nie een jood word nie. Maar daar is soveel rijke betekenis vanuit Godse woord, wat ons kan haal rondom Israël en die opdragte wat hy vir Israël gegee het. Maar daar is betekenisse wat ons kan neem en kan toepas in ons lewe. Nou, God is the greatest administrator. He still organizes our lives beautifully and efficiently. He still do that to this day. Now, our life in Christ is the most efficient, most orderly life on this earth. When we are in Christ. Our God is not the author of confusion. He's not the author of confusion. But the God of decency, the God of discipline, and the God of peace. Let's turn to 1 Corinthians 14, verse 33. 1 Corinthians 14, verse 33 in our Bibles, and I'll read for you from there. And you'll see what God is saying there for us about confusion. For God is not the author of confusion, but of peace, as in all the churches of the saints. So he's the God of peace. We at times can be so confused in our lives and then we want to blame it on God. But at the end, we realize that we were the ones that were confused and not God. He is the God of peace and not of confusion. As I say, dat die shofar meer geblaas moet word, moet daar toch een rede wees. Daar moet toch een rede wees, hoekom ons die shofar meer moet blaas. Daar moet toch een profetiese betekenis achter dit wees, hoekom ons dit moet blaas. Nou kom ons kyk na redes, hoekom ons dit moet blaas. Ek het so 4 redes by mekaar gesit, oor hoekom ons die shofar moet blaas. Die trompetbasuin wat uitgaan, is 'n oproep tot eenheid. Ja, nou sal jy dalk vir sê, ja, maar ek is in eenheid met allemaal. Maar luister hierna. Onthou, die jode het in die wildernis geleef en deur die woestijn getrek. Dis waar hulle geleef het en deur dit getrek het die Israëlieten. Nou, wanneer 2 trompette of ramshoorns geblaas is, het die hele gemeente, allemaal het by mekaar gekom, by die tabernakel, allemaal het bijeen gekom, by die tabernakel. Maar wanneer 1 trompet, 1 shofar geblaas is, het al die leiers by mekaar gekom. So ons sien, net in die 1 shofar of 1 ramshoorn wat geblaas is,
of in twee wat geblaas is, was daar sekere opdragte, sekere funksies wat plaasgevind het. So ons sien, wanneer een geblaas het, is het net die leiers. Wanneer twee, is het allemaal wat bij mekaar moes kom. Dit spreek vir my van Godse oproep, vir die samenkomst van Godse mense en Godse leiers. Dit is wat het is, hy roep sy mense bijeen. Nou die Israëlieten het saam geleef, hulle het saam gestap, hulle het saam getrek, hulle het saam geaanbid, en hulle het saam feest gevier, terwijl hulle deur die wildernis, deur die woestijn getrek het. Ons sien dus, dat God een God van gemeenskap is. God is een God van verhoudings. Hij wil in verhouding staan met zijn mensen. En hij het die opdrachten, of dit daar so vir hulle gestel. God always leads his people in unity and in fellowship. That's how he leads his people. Eenheid gee die oorwinning teen enige iets wat ons te staan mag kom. Eenheid gee die oorwinning teen enige iets waarteen ons te staan mag kom. In die tyd van Nehemia sien ons dat hoe hulle oorwinning behaal het in die tyd van oorlog. Die wagters op die muur was gereed om te veg. Maar onthou, die mense was ver uit mekaar versprei. En wanneer daar aanval was op een kant van die muur, hoe het die ander geweet? Hoe het hulle gehoor wat hier gebeur? Sodra een aanval van een sekere hoek plaasvind het, is daar shofars daar geblaas, is die ramshoring daar geblaas, en allemaal het soentoe gehardloop en gehelp na die, daar waar die klank vandaan gekom het. So ons sien dat eenheid belangrijk is en dat hulle in dit saam geveg is. Nou God roep ons, hy roep ons, sy kerk vandag, om by mekaar te kom in eenheid. Hy roep ons om in eenheid by mekaar te kom, om oorlog te voer teen die duisternis. Dit wat vandag gebeur, hier die lockdown waar ons is, dit is nie net sommer nie. Dit is nie maar per toeval nie. Ons moet geestelik wakker wees vir wat besig is om te gebeur. Ek wil vir jou vra om so lank in Johannes 11 vers 52 te blaai in jou Bybel, dat ons gou kyk wat daar vir ons gesê word. Johannes 11 vers 52, en ek lees uit die New King James, lees ek uit. And not for that nation only, but also that he would gather together in one the children of God who were scattered abroad. So we see, God brings everyone together as one body. The war that brought division is forever brought down in and through Christ. That wall that brought division is broken down through Christ. Ons moet die shofar blaas, ons moet die ramshoring blaas, sodat eenheid in Godse kerk en in die lichaam van Christus herstel mag word. En ek glo, die Here is besig om dit te doen. Die tweede rede, hoekom ons moet blaas, the second reason we need to blow the shofar, is the call for marching. That was the second reason that they used the shofar. It was a call for marching. Whenever the glory cloud lifted and the ark was ready to move, the priests blew the trumpet to alert the people to march on. He blew the trumpet so that the people will march on. Nou, die Heilige Gees is uitgestort nadat Jesus opgevaar het. Hy is die een wat ons lei. Hy is die een wat ons lei deur sy Gees. Heidiglik. Nou in Christus het jy en ek het deel geword van Godse weermacht. Toe jy die dag sê, Here, ek neem nie aan as my verlos, het jy deel geword om vir hom een getuienis te wees. Elke persoon op aarde moet die evangelie hoor. Elke nasie moet bereik word. Dis wat die Here vir ons sê.
Ons het gehoor wat by die graaf gebeur het, vroeg die oggend toe Maria daar kom, die twee opdragte wat God vir Maria gee. Elke nasie moet bereik word. From there the sign, hear the sound of the shofar. Hear the sound of the shofar. Dit spreek dus van beweging. Dit spreek van, daar's 'n beweging. Dit is die tyd waar ons nie aan die slaap moet wees nie. Ons moet nie aan die slaap wees nou nie. Mense, dit is nou 'n ernstige tyd in die geestesrealm om te weet wat aan die gang is in die geestesrealm. Terwyl Godse genade nog hier is, heidiglik, is dit ons werk om die evangelie te verkondig. Ons moet die evangelie verkondig. Die derde rede hoekom die shofar gebruik word of gebruik is, is die klank van die shofar bring oorwinning. Dit bring oorwinning vir ons. Wanneer ons te staan kom teen uitdagings, wanneer ons te staan kom in toetse in ons lewe, moet ons die shofar opneem en blaas, sodat God die oorwinning vir ons kan behaal. Sodat hy die oorwinning vir ons kan behaal. Blaas jou shofar voor die aangesig van jou vyand. Blaas hom in alle mag, alle krag. Laat daar die klank uitgaan. Soos die klank uitgaan, bring dit oorwinning. Waar bring dit oorwinning? Dit bring oorwinning in jou denke. Dit bring oorwinning in jou woorde, in jou lering, in jou gebede. En dit bring oorwinning in ons lofprysing tot God. Dit bring jou tot geestelike autoriteit. Spiritual authority. It brings you to that place of spiritual authority. In hierdie tyd waar ons nou is, hierdie tyd van lockdown, moet ons besef dat die blaas van die shofar moet gebruik word. Ons moet dit blaas in ons huise, op die hoek van ons erf, by ons ingang. Dis waar ons moet blaas. Op ons plase. Blaas hom op jou plaas. Gaan staan en blaas hom. Die vierde rede, the fourth reason, the sound of the shofar calls for praise. For praise. Blow the shofar of praise to God. Declare every day a day of praise unto the Lord. I praise you as I blow the shofar. Praise you for that, what he has done for you. But not really for what he has done, for what he's still going to do for you. Blow it and praise him for that. Want blaas die shofar vir die oorwinning wat al reeds behaal is. Blaas hom vir die oorwinning wat al reeds behaal is. Loof hom daarvoor. Gebruik dit as 'n verlenging van jou stilte tyd, waar jy met die God se woord sit, waar jy in gebed sit, waar jy hom loof met sang, met instrument. Gebruik dit as 'n verlenging tot lofprysing en aanbidding tot hom. Nou, daar is vier basiese klanke wat die shofar uitgaan. Die eerste klank is 'n baie eenvoudige klank en dit is een lang aanhoudende klank. Dit is die eerste klank en hy word genoem kei. Dit is die klank wat uitgaan. Die tweede klank is drie agtereenvolgende klanke en was shefarim genoem. Dit is wat het genoem word. Dit is drie agtereenvolgende klanke. Die derde klank is nege klanke. Nege harde klanke. En dit word tirau genoem. Hierdie derde klank is die klank wat verwys na die fees van trompette of die dag van alarm. Dit is hierdie derde klank. En dan is daar 'n vierde klank en hy word genoem tikei gedola. Hierdie klank is 3 keer langer as die tikei. Afhangende van die vermoë van die blaaser. So jy staan en jy blaas hom so lank as wat jou asem kan hou. Kom ons luister na die vier basiese klanke soos wat Pierre Jordaan dit nou vir ons gaan blaas. Kom ons luister. Foo!
Amazing. Wonderlik hoe hierdie klanke uitgaan, hoe dit klink as hierdie klanke uitgaan. Nou dit was die vier klanke wat uitgegaan het. Nou vir my is daar twee redes hoekom ons die shofar meer gereeld moet blaas. Daar is twee redes hoekom ons dit meer moet blaas. Die eerste rede, sodat ons gewoond mag raak aan die klank, sodat ons gewoond mag raak aan die geluid van die shofar. En tweedens, dat ons geestelik waaksaam sal wees. That we will be spiritually awake. Ons moet waaksaam wees vir wanneer Jesus weer kom. We need to recognize the sound of the shofar. We need to recognize the sound of the trumpet. Because that is how the sound will go out when the alert goes off when Jesus is coming. Let's turn in our Bibles to 1 Thessalonians 4 verse 16. 1 Thessalonians 4 verse 16. And I read from there. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. So ons hoor, daar gaan 'n geklank uit, daar gaan 'n sound uit, daar gaan 'n trompet geskal uit, wat die koms van Jesus Christus gaan aankondig. Mense, ons oë moet gefokus wees op God. Ons oë moet gefokus wees op die geestelike, op dit wat die Here vir ons wil sê. Ons oë moet gefokus wees op die wolke. Ons moet ingestel wees op die hemelse klanke. Ons harte moet biddend en gereed wees in hierdie tyd. Ons harte moet biddend en gereed wees in hierdie tyd. Die klank van die shofar mag dalk vir jou primitief of hard klink. Dit mag dalk vir jou so klink. Die rede is omdat ons dit nie gereeld hoor nie. Die rede is omdat ons dit nie gereeld blaas nie. Ons moet dit meer blaas. Wat hoor ons wanneer die shofar geblaas word? Wat hoor jy wanneer die shofar geblaas word? Soos die shofar nie 'n effek het sonder 'n persoon se asem nie, want as ons na die shofar kyk, as hy net so lê, het hy 'n effek? Ja, hy mag mooi lyk. Maar het hy 'n effek? Nee, hy kan niks doen op sy eie nie. Net soos dat hy niks kan doen op sy eie nie, so is ons leeg en kragteloos sonder die Heilige Gees. Presies dieselfde. Leeg en hol van binne. Beteken nie veel nie. Nou, wanneer 'n persoon, en ons het dit net nou gesien, deur die shofar blaas, word dit gevul met daai persoon se asem. En 'n klank kom na vore. Wie se asem? Wie se asem is in ons? God se asem is in ons. Ons lees dit en bly met jou Bybel na Genesis 2 vers 7. In Genesis 2 vers 7 sien ons en lees ons wat daar staan. Genesis 2 vers 7. Kom ons lees saam. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So het die mens dan 'n lewende siel geword. So ons sien, volgens hierdie skrifgedeelte, sien ons dat God sy asem in die mens geblaas het. En so het die mens 'n lewende siel geword. So God se asem is in ons. Net soos wat ons die shofar opneem, en soos wat hierdie shofar sonder asem nie 'n klank het nie, net soos ons sonder die Heilige Gees. Net soos die shofar het ons nie werklik 'n stem nie. Maar omdat God sy asem in ons geblaas het en ons sy asem in ons het, kom daar 'n klank deur wanneer ons die shofar blaas. Dan kom daar 'n klank deur met 'n doel, met krag, met autoriteit na vore. By God's spirit, his spirit that is within us, we become his voice. God's spirit is within us, and as his spirit is within us,
we become His voice. Alive with His word. Not our word. Alive with God's word in us. Sy gees is inwonend in ons. En wanneer ons die shofar blaas, gaan die klank uit in geloof. Die klank gaan uit in geloof. Die klank gaan uit vir die wat wil luister. Maar die klank gaan ook uit vir die wat nie wil luister nie. Ongeacht of jy wil of nie wil hoor die klank wat uitgaan nie, jy hoor hom, want dit is 'n harde klank. Dit is 'n klank wat allemaal kan hoor. En die klank maak iets in ons wakker. Iets in ons maak hy wakker. Soms, as die klank uitgaan, dan voel mense, hulle is reg om in autoriteit in hulle op te neem, dit wat die Here vir hulle gegee het, en te bid, en in die gees te veg vir hom. Ander voel weer, ja, something is happening in my spirit, en hulle raak emotioneel. Dit is die effect wat die klank het. It's spiritual. Dit bring ongemaklikheid, 'n bewusmaking in die diepste van ons wese na vore. Dis wat hierdie klank doen. Vir ander kan dit weer 'n goddelike klank wees wat groot, waar hulle net groot ontzag vir die Here het. Waar hulle net voor hom wil gaan kniel. Mense, dit maak nie saak nie. As die klank uitgaan, het dit 'n effek. Dit het 'n effek. Very important. The shofar is a divine decree that transcends human understanding and its comprehension. The sound of the shofar is not the word of God. That's not what it is. It's not the word of God. But who can hear it and not listen? When that sound go off, you hear it and you listen. For the word to speak come from within. Now as the sound goes out, it reminds us to consider who and what we are before God. Wie en wat is ons voor God? Herinner ons net weer aan, wie en wat is ons voor God? En dit demonstreer dat ons net in onszelf, dat ons niks beteken nie. Dat ons niks beteken nie. That we need to be humble before God. Because of God that's within us. As gevolg van God wat in ons is, beteken ons alles. Dit is as gevolg van hom. Because of him. His spirit of humility within us. Soos die klank van die shofar uitgaan, van daar iets deur die gees van binnen ons plaas. Iets gebeur. En so bring God sy woord van binnen ons tot stand. Sy woord kom dan van binnen ons tot stand. Kom ons blaai na Psalm 47 vers 6. Kom ons kyk wat staan in Psalm 47 vers 6. Ek lees vanuit die New King James. God has gone up with a joyful shout. The Lord has gone up with the sound of a ram's horn. Ja, die skrif sê dit so mooi. The Lord has gone up with the sound of a ram's horn. Ons is geskape om lewe te ervaar. Vir nasies om bereik te word. Om heilig te lewe. Mense te wees wat kies om saam met God te heers vir ewig. Nie net op aarde nie, maar vir ewig. En vir ewig saam met God te heers. Daar's nog baie mense wat uitroep om hulp, wat nog nie die Here ken nie, wat hom nog nie aangeneem het nie. Ek en jy, wedergebore kinders van God, wat reeds deel is van God se koninkryk, het die opdrag om die oes in te bring. Ons het die opdrag om die oes in te bring. Be and make disciples for God's kingdom. When Jesus Christ calls us to go and make disciples, we need to go. When he calls us to make disciples, he asks us, be my hand, be my feet on earth. Wat is die klank wat jy vandag hoor? Is dit die oproep tot geestelike toewyding wanneer jy die klank van die shofar hoor?
Is dit die oproep tot lofprysing en aanbidding? Is dit die oproep om in Godse rus in te gaan? Is dit die oproep tot geestelike ontwaking, dat God iets niets in jouw leven wil doen? Is dit die oproep om je attent te maken dat hij weer komt? Maak nie saak nie. Wees wakker. Wees oop vir dit wat die Here wil doen. It is interesting to note that whenever the sound of the shofar went out in the Bible, when we read in the Bible, when the sound went out, there where the sound of the shofar went out, the presence of God was there. Sure. Whether the call is to assemble, whether the call is to consecrate, or to go to war, or to celebrate, we need to submit to Christ. God is there in the sounding of the shofar. Hear the sound, the spiritual sound that is going out. Mag jy gedurende hierdie nationale lockdown opnuut jou shofar opneem en om blaas. Blaas om tot eer en verheerliking van God. Want alles wat ons doen, alles wat ons beleef nou, is tot eer en verheerliking van hom. En al is ons in hierdie tyd van nationale lockdown, in die tyd van hierdie virus, is God nog steeds in beheer. Is hy nog steeds die oppergesag. Christ is still the true commander. Kom ons bid saam. Vader, ek wil vir u dankie sê, dat u net weer vandag vir ons kom wys het, wanneer ons die shofar neem en hom blaas, die betekenis agter dit, hoekom ons dit doen. En Here, ek bid, dat u ons sal help om dageliks die shofar op te neem, en te blaas, tot eer en verheerliking van u naam. Here, maar ook, dat u ons deur die Gees sal lei, Here, dat ons dit nie sal doen as een ritueel nie. Maar Here, dat ons deur u Gees wat inwonend in ons is, gelei sal word, die Heilige Gees, dat u Gees ons sal lei om die shofar te blaas. Bid Here, dat u met elkeen sal wees. Ek bid die bloed van Jesus Christus oor elke persoon, elke gesin. En ek bid Here, dat u ons sal help om 'n verskil te maak net daar waar ons is. En ek bid dit in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n geseënde week hê. Oh,